Okay, you see, what is that? Das Kippersoort. Okay. Yes. So, net ek kan nie meer onthou en wisse grond is dit. Maar dis op die tyd toe ek jonger gewees. Okay, so daar is grove sout, hulle sout geken. Grove sout, ek onthou want my ma was as Angoma, ne? En daar was sout, daar so en die rooi grond wat hulle gebruik om te smeer ja, op hulle ja, koppe. Ja. So, ek onthou een story, wat, dat as hulle die sout gaan haal, ne? As jy draait het op die kop, jy bloei. Ja, en ek geloof nie of die sout is nog meer daar so of hoe, want dit was net die oudheidse mense wat kon die sout geniet. Maar toe jy groot geworden het, het jy jou sout, het hulle, jy ken biltong, het hulle het soos biltong gemaakt wat hulle sout in die vlees gooi, of het hulle die sout gebruik om die vlees te preserveer, of het hulle die sout gebruik na die tijd as jy kos maak, of het hulle nie sout in hulle kos gesit nie? Nee, die biltong kon toe as my pa biltong maak, het nie sout gebruik. Nie sout nie, nee. Ja. Hoe het hy het gemaakt? Hy het dit in reepies gesny, het ja, op die boom gehang. Ja, in reepies. Net ek kan nie onthou hoe hulle die vlee verveder. Ja, maar ek kon toe my pa, ek weet nie, baie oud story. Ja. Ek kon toe my pa het biltong gemaakt, he. Maar is nie die vlees, of hoe het die vlee weggekry, ek weet nie, kan nie onthou. Hang het in die boom, ja. En dan los het daar, tot ja. Het droog is, en ja. Dan het jy dit droog geëet, of het jy weer in water gekook? Anders droog geëet, en anders kan gekook. Kan gekook ja. Word weer vir vlees, so jy re-uitdraai om. As jy dit kook, dis nie meer lekker nie, dit moet gebraai. Hoe het hom gebraai? Ja, want as jy dit kook, nee, want ek onthou, die piekie reek van dit, die reek piekie vrot, en as jy dit kook, nee, die soop kan nie lekker wees. Kan nie lekker wees nie, ja. Okay. So as jy dit braai, dan die vrot heet, nee, jy gaan eet. Wat se gedeelte, het hulle die bout gebruik, die rugstring gebruik, die loin? Die meeste, dit is die boude. Die meeste van die boude, van die skouers in die boude, ja. Okay, en dan, het hulle as jy vlees gemaakt het, as jy let sy een stew gemaakt het, ja. Het jy herbs en goeders ingegooi? Het jy spices ingegooi? Ander jy nou, het hulle miskien blare gepluk en ingegooi of het jy hom net ja, so gekook? Ja, dat kan blare wees, alhoewel ek dit nie kan meer onthou nie. Okay. Ja, dat kan blare wees wat hulle gegooi, want ek onthou as hulle morago maak, ne? Hulle het i as van een vier. Gebruik, om die geer te gee. So dit bedoel, daar is dinges wat hulle gebruik, net anders, jy weet, dit begin om piekie te verdwijn, ja, en ons vergeet dit. Dis, ja. Want, ja. Dis ook ek jou nou wil vraag, want daai goed is so belangrijk, want die dag, ja. As jy nie meer onthou nie, ja. Dan sit weg. Ja, dit het so gewees, ja. So ek wil hierdie goed record, ja. En dis baie belangrijk. Ja, ja, want ek onthou die as, soos sout, ne? Ja. Soos sout. As jy die vlees rol op die as, ja. Is dan